Hier is ons weer en ons kan weer lekker saam gesels en ek wil vandag begin met hierdie vraag. Leef jy moedeloos raak? Almal van ons beleef 'n tyd in ons lewens waar ons net moedeloos is. En ons is frustreerd oor dit wat rondom ons aangaan. En in hierdie afgelope tyd wat ons saamkom, dink ek baie mense leef dit en ervaar dit, want ons is nou al so lank doenig met die epidemie wat op hande is en as jy kan onthou, hierdie tyd laas jaar, 2020, was dit die laaste week wat dit die ou normaal was soos wat ons gewoond was oor die jare. En ewe skielik het ons hele wêreld verander, het ons hele uitkyk op die lewe vorentoe verander. En so kan ek aangaan wat alles verander het. Dink net hoe moes die disippels gevoel het toe hulle en ons is nou besig om onsself voor te berei vir Paasnaweek waar ons Christus se sterwe en opstanding gaan vier. En as ons 'n bietjie daarna dink, dink net hoe moes die disippels gevoel het toe Jesus vir hulle gesê het: "Ek is die antwoord vir hierdie wêreld. Ek is die antwoord vir die lewe." Maar daar kom 'n tyd en is nou waar hulle my gaan doodmaak. En ek dink net hoe moes hulle moedeloos gevoel het, omdat hulle gedink het op hulle manier dat Jesus die antwoord is en dat hy die wêreld gaan oorneem van die Romeine en dat hy die koning nou op aarde is. Maar hulle het nie verstaan hoe God se plan werk rondom dit wat hy in gedagte gehad het rondom verlossing en dit wat vir die wêreld voor lê rondom die sterwe en die opstanding van Jesus Christus nie. Maar ek dink ons almal was al op 'n plek waar ons frustreerd is omdat ons vra om God vra en ons kry nie antwoorde nie. As jy al so gevoel het, is jy nie die enigste een wat so voel nie. Daar is soveel mense wat jy's nou ook in hierdie tyd soveel vrae aan God gestel het en soveel antwoorde soek, maar dit net nie kry nie. Weet jy, ek hou van die psalms, maar die psalms is vir my baie keer so reguit en op die man af, maar kom ook met 'n antwoord. En ek wil vir jou psalm lees, psalm 77 vers 1 en 4 wat sê, is Asaf wat hy skryf en hy sê vir die koorleier ter herinnering van Asaf, hun psalm. Ek roep na God om hulp. Ek roep na God, want hy sal my hoor. In my nood soek ek hulp by die Here. Ook in die nag bly my hande in gebed, uitgestrek sonder om moeg te word, maar ek vind geen troos nie. Ek dink aan God en ek sug. Ek dink na en ek is verslaap. En hier lees 'n mens van Asaf wat na God soek. En in sy soeke lees ons mens die moedeloosheid, die teleurstelling, want hy nie antwoorde kry wat hy soek nie. En dan dink 'n mens, en jy weet as jy die psalm verder gaan lees, dan vaar hy nog vaar en jy kan hoor hy is net op 'n baie plek waar hy net wil opgee. Die ding is, ons moet bly glo. Dit is die antwoord, dit is soos baie vir ons sal sê, ons moet net bly glo. Maar om net te glo is nie altyd maklik nie. Is nie altyd maklik om net vas te hou nie. Want jy sien, die waarheid is dat geloof beteken dat ons nie alles nou sal begryp nie. En ons nie altyd nou al die antwoorde gaan kry nie. Maar ons moet weet dat God in beheer is. Want ons moenie net glo nie. Jy weet, baie mense wil glo in die omstandighede. Baie mense wil glo in die tydelike wat hulle sien. Baie mense wil glo in dit wat mense vir hulle sê. Maar die een ding is, ons moet nie net glo nie, ons moet in hom glo, die een
oor wie alles gaan. Ons moet weet dat God 'n plan het, net soos toe die disippels moedeloos gehad het, moedeloos was, het God 'n plan gehad. En sy plan was van so aard dat het die hele wêreld verander het met sy verlossing wat hy gebring het. Vir ons as mense wat kortsigtig is, lyk dit of dinge nie gaan uitwerk nie. Lyk dit of daardie planne nie in plek gaan val nie. Maar by God, onthou God is altyd in beheer. En al lyk dit vir jou soos waar ons nou onsself bevind, 'n jaar in lockdown al, of daar geen antwoorde gaan wees nie, is God nog steeds in beheer. Is hy nog steeds die een wat die pad vorentoe vir ons vooruit gaan. En ons moenie moedeloos leef nie. Ons moenie toelaat dat moedeloosheid ons lewens oorheers nie. Ons moenie toelaat dat dit ons aftrek in 'n donker put nie. Ons moet weet dat God is in beheer. En daarom wil ek vir jou hierdie Psalm verder aangaan. Psalm 77 vers 20 tot 21. Nou skryf Asaf, nadat hy nou geervaar het dat hy is moedeloos en God hoor hom nie en wat gaan nou gebeur, sluit hy hierdie Psalm af. Want jy sien, in ons misnood, in ons vraag, in ons onbeantwoorde vraag wat ons nie altyd dadelik kry nie, is daar altyd 'n antwoord van God. Is daar altyd 'n deurbraak van God. God los ons nie alleen nie. Hoor wat sê hy hierso. In vers 20. U het deur die see gekom. U weg deur magtige waters gebaan. Niemand het u spoor gesien nie. U het u volk soos 'n kudde gelei deur die hand van Moses en Aaron. En wat hierdie Psalm dan nou vir my verder sê, al lyk die omstandighede hoe groot, al lyk dit hoe onmoontlik. Hy sê niemand het dit verwag nie, het God deur die waters gekom en hy het die volk gelei soos 'n kudde. En ek wil jou aanmoedig vandag. As jy vandag voel daar's geen hoop vir jou nie, as jy voel na 'n jaar is daar nie antwoord nie, want soos wat ons nou hier sit, weet ons nie hoe die toekoms inlyk vir die wêreld nie, weet ons nie selfs hoe die kerk vorentoe lyk nie, maar God het die antwoord en God sal deurkom en hy sal vir ons 'n baan berg, want hy sal ons nie alleen los nie. En die groot ding is, wat ek en jy moet besef, en dit is, ons moet weet dat God is daar vir ons en hy is met my. Maak nie saak waar ek myself bevind nie. Maak nie saak in watter moeilikheid ek is nie. God is daar en hy sal my nooit los nie. En vir die disippels wat gevoel het op daardie stadium dat Jesus wat die antwoord is, hulle hele wêreld omver gaan gooi gaan word, het die antwoord deurgekom en hulle hele wêreld het verander in so 'n mate dat nie net omdat hulle wêreld verander het in hulle eie onmiddellike omgewing nie, maar hulle wêreld wat vir hulle verander het, het gemaak dat die wêreld in die breë kom verander het, want dit wat by hulle gebeur het, het hulle gaan verkondig oor die groot dade, die wonderlike verlossing wat Jesus Christus vir hierdie wêreld gebring het. En ek en jy, my vriend, moet op hierdie plek wees, dat al lyk het hoe donker in ons lewens, ek en jy, het die storie om te gaan vertel van God is met ons. Al voel ons nou, al leef ons nou moedeloos raak, moet ons nie daar bly nie. Ons moet dit deurtrek, want God is in beheer. God sal vir ons 'n pad bring. God sal vir ons 'n oplossing bring. Al is ons 'n jaar al in lockdown, al is ons al 'n jaar met die epidemie saam met ons, daar sal vir ons genesing wees, daar sal vir ons 'n oplossing wees, daar sal vir ons antwoorde wees. Al kry jy nie nou die antwoord nie, dalk is die antwoord wat jy nou kry nie die antwoord wat jy wil hoor nie, maar God sal antwoord. En daarom moet ons hom bly glo en ons moet altyd weet hy is met ons. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons kan weet
dat ons nie hoef altyd moedeloos te wees nie. Al is ons dalk nou moedeloos, leef ons dalk moedeloos, al soek ons antwoorde en kry het nie, net soos wat hierdie psalm digter geskryf het en gesê het, ek soek nie, selfs in die nag, maar ek is verslaaf. Kom en hy sluit af en hy kom tot die besef en hy kom tot die ontdekking, God is met ons. God, net soos wat God die volk Israel uitgeleid het uit Egypte uit, deur die see, deur die massa water, kom u en u lei ons, u rig ons, u sal ons nooit verlaat, u sal ons nooit alleen los nie. Heer, daarom bid ek vir elkeen, dat u met elkeen van ons sal wees, en dat ons nooit hierdie gedagte uit ons kop sal kry nie. God, bly by ons. En ek sê vir baie dankie daarvoor. Amen.